Die somer is 'n wonderlike tyd van die jaar. Wanneer die warm son skyn, voel ons gemoedere ook sommer warm en beter. Ons harte voel ligter en ja, ons stemme en ons gesprekke klink selfs vroliker. Wanneer die warm lig van die son op ons skyn, dan is dit asof ek en jy 'n energieke vreugde in ons lewe ervaar. Gevoelens het van versorging, van hoop en van vooruitgang. In die noordelike halfrond is dit huidiglik somer en in hoogsomer is dit selfs tot 10, 11 uur in die aand nog lig. En dan voel dit net vir my daar's meer tyd om die dinge rondom ons raak te sien. Meer tyd om aan die mense wat kosbaar is tyd te spandeer en meer tyd om aan die belangrike sake in die lewe aandag te gee. As ek en jy rondom ons kyk na die natuur, na die diere, na die plante, na die hitte en selfs die reën, dan herinner dit jou en my aan God se seën wat oor ons skyn. Kan jy die hand van God in jou lewe raak sien? Soek ek en jy die Here se hand in ons lewens daagliks, of ontdek ons dit net soms per toeval wanneer ons nie eers daarvoor soek nie? Dikwels is dit moeilik om die Here se hand in ons lewens raak te sien. Sy bemoeienis, sy hand wat ons probeer lei en wat ons wil versterk. Veral wanneer dit goed gaan met ons, is dit moeilik om dit raak te sien. Wanneer ons besig raak met ons kinders se programme en met werk, wanneer ek swoeg en sweet om 'n bestaan te maak, is dit moeilik om sy hand raak te sien. Of waar ek en jy dalk voor uitdagings staan wat ons nie antwoorde voor op het nie. Ja, veral wanneer ons ver van God af lewe, van hom vergeet en hom nie raadpleeg nie, is dit moeilik om sy hand in ons lewens raak te sien. In Jesaja 43 sê hy baie duidelik vir ons, ek het jou op die naam geroep, jy is myne. Hy sê dat hy ons roep om aan hom te behoort, dat ek en jy deel is van sy plan. Psalm 121 verseker ons dat hy nie slymer of slaap nie. Al moet ons deur die meule van die lewe gaan, hoef ek en jy nie te bekommer nie, want ek en jy kan weet, ons Here is daar om ons te versterk, te dra en by te staan. As ek en jy dit in ag neem, is daar geen seisoen, geen diepte, geen hoogte, geen donkerte en geen hindernis wat ons kan verwyder van die liefde, die genade en die redding van God nie. Ja, hy is met jou en my op ons lewenspad elke oomblik. In alles wat met ons gebeur, van vandag af, môre en tot in ewigheid, sorg hy vir ons. Hou hy ons vas en versterk hy ons elke oomblik van die pad. Want jy en ek is syne. Kom ons bid saam. Here almagtige God, ons kyk op na die berge. En waar sal ons hulp vandaan kom? Here, ons hulp kom van U af. Die Here wat hemel en aarde gemaak het en wat trou bly van nou af tot in alle ewigheid. En ons dank en loof U daarvoor. Amen.